Koekela bied aan tuisgemaakte mozzarella kaas, want geraspe of gesny, almal is mal oor mozzarella kaas. Wat het ons nodig om te begin? Swaarboomkastrol, sif, skraper en 'n lepel. Bestanddele is 2 liter ongepasteuriseerde volroommelk en 'n halwe koppie asyn. Goeie asyn. En daar gaan ons. Gooi die melk in jou swaarboomkastrol en roer om die hitte eweredig te versprei. Hou op medium hitte totdat melk 46 tot 48 grade Celsius bereik het. Of wanneer jy jou vinger nie meer in die witte kan hou nie, dan is hy warm genoeg. Haal af van hitte en gooi asyn by. Roer asyn deur melk, maar moenie te veel roer nie, want die wrongel sal opbreek. Plaas die deksel op en laat rus vir 2 tot 3 minute. Maak wrongel nou bymekaar met gaatjies lepel en skep in sif, sodat al die oortollige whey-water kan afdrup. Druk wrongel bymekaar, sodat die kaas 'n bal kan vorm. Verhit whey-water weer tot 80 grade Celsius of tot net voor kook. Ons wil nie hê dit moet kook nie, maar dit moet baie warm wees. Voeg sout in whey-water en roer. Werk wrongel in 'n bal en plaas in warm water vir 2 sekondes. Haal uit en werk weer in 'n bal. Herhaal hierdie proses vir 3 tot 4 keer. Daarna word die mozzarella kaas in yswater geplaas vir 3 minute om te set. En daar sy, ons mozzarella kaas is klaar. Nou kan ons dit verpak in kleefplastiek. Mozzarella kaas kan geraspe word en tot 3 maande vars in jou vrieskas bly. Of vars in jou yskas vir tot 3 weke. Geniet dit, sny dit, raspe dit, eet dit. Dankie vir jou tyd. Dit was lekker om weer met jou tyd te spandeer. Hoop jy kon iets leer. Kyk uit vir ons volgende video. Ons maak pizza met ons mozzarella kaas wat ons vandag gemaak het. Indien jy hierdie video geniet het, druk tog die like knoppie. Dankie hoor, totsiens!